vir die klanke van Mr. Cat and the Jackal, 'n unieke 5-stuk multi-instrumentale groep wat reeds 'n Fiesta, Kanna en MK nominasie op hul lysie het. Hulle noem hulle genre alternatiewe folkmusiek wat teatraal is en soms neig na kabaretagtige styl. Dit maak natuurlik sin, omdat hulle begin het deur musiek vir teaterstukke te skryf. Ek het gaan saam saag. Uitgedaag om hierdie musikale saag te speel, maar soos julle kan hoor, kry ek dit nie reg reg nie. Jacques is eintlik die ou wat die hy is die saag maestro hierso. Nee, gebeur so. Ja, asseblief. Ja, jy wil net onthou die is shape daar so. En dan jou stok moet net altyd reg uit wees. Daai is insane. Thanks man. Kom ons probeer weer. Try hom. Ja, nee, kry daar 'n noot uit. Kan jy verskillende note oor die ding speel? Ja, hoe verder jy hom buig, hoor gaan hy. Okay. Julle is meestal bekend vir julle interessante en vreemde klanke wat op julle album is. Ja, man, kyk, toe ons begin het, daar 2006 rond, het ons begin rondspeel met allerhande interessante instrumente. Kyk, dit was maar 'n teaterstuk se klankbaan wat ons gedoen het. So ons het rondgespeel met allerhande weird klanke. Dit het 'n groot interest by ons geskep van wat se interessante klanke daar eintlik daar buite is en wat ons alles kan gebruik. Nou, hoeveel instrumente het julle wat julle omtrent gebruik? Ek weet nie. Ons tel het nie rarig nie. Ons set verander so baie die heel tyd. So in verskillende shows is daar verskillende hoeveelhede instrumente. By julle lewendige optredes, is julle gewoonlik goed voorbereid of eksperimenteer julle soms op die verhoog? In ons live shows is alles baie voorbereid. In rehearsals sal ons eksperimenteer, maar dan vir die show is dit altyd vasgemaak. Maar die joke, maar baie mense dink julle het 'n donker streep in julle musiek. Waar kom dit vandaan en hoekom is dit so? Sure, ek en Gerke, ek dink, luister baie na redelike donker goeders. Ek bedoel, as mys bykie luister na Nick Cave en so, baie van sy materiaal, is mooi musiek, maar het donker onderliggende stories. En ek is nog altyd nogals 'n aanhanger van donker stories. Don't cry, my dear, wipe off those tears, I love you. Ek wil baie graag, aangesien julle is, stukkie live hoor, as hulle nie omgee, om vir my te speel. Ja, ons speel vir jou 'n stukkie oorlogwals, daai Afrikaanse nommertjie van ons. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Is op hul derde album set. Dit het meestal Engelse songs op met 3 instrumentale snitte. En as hulle saamkuier hier in Durbanville, sê hulle, is daar altyd 'n pot aan die koord. Gertjie, hou jy van jou pot? Ja, man, ek mal oor pot maak. Maar ons sien uit om jou Indiese pot te proe. Weer sê vir my, nou wie maak die besluit dit is in 5 sulke talentvolle en dinamiese dudes? Man, ek sal sê, ons allemaal maak die besluit, want ons het verskillende sterkpunte, so as het by die musiek kom, dan skryf Gerke en Jacques en maak hulle die besluite daar so. As het by admin kom, is het meer Jacy die partij keer, hy doen die press releases, as sy sterkpunt. By klank kom, is het ekke. Marcel, hoekom lag Peer so vir jou? Waar pas jy in by die groep? Wat is jou sterkpunte? Ek bestuur baie goed. Ek is lief bestuur en ek love praat met mense en en hy speel mean dromme. Leer op hulle Facebookblad waar jy dit kan hoor. Of kry hulle volgende naweek by die boer in Durbanville. Maar vir eers nog 'n lismakertjie.